Mijn lieve broer en zuster, baie welkom bij die tweede preek in ons Efesiërs reeks. Getiteld trek elke dag die volledige wapenrusting van God aan. En ons gaan vandaag specifiek kijken naar twee delen van die wapenrusting. Die belt van waarheid en die harnas van vrijspraak. Ek hoop het gaan, jy gaan het baie geniet. Ek wil jou groet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Hulle wat ons God is. En hulle wat ons geskenke gee, al die seëninge in die hemel, onder andere Godse agape liefde, Godse vrede wat alle verstand te boven gaan, en Godse vreugde wat nooit ophou nie. Mag dit jou deel wees vandag. Ek wil jou nou uitnooi vandag om een paar liedere saam met ons te sing. Eindelijk is het meer nadenkende liedere wat gaan oor die wapenrusting van God. Een is een kinderliedje, een stapsoldaatje nie, en dan die tweede een, soldaat vir Christus, net om ons bykie in die geest daarvan te sit, en dan sal ons een aanbiddingslied sing, wat daarmee saam gaan. Mag die muziek jou bring, en die grond goed voorbereid, dat die saad op goede grond sal val. Geniet het. Denk eens nie, een stapsoldaatje nie, een rinsoldaatje nie, een vliegsoldaatje nie, denk eens nie, een skietsoldaatje nie, maar ek Jesus is soldaat. Ek is Jesus is soldaat, ja meneer. Ek is Jesus is soldaat, ja meneer. Ek is nie 'n stap soldaat nie, 'n ruit soldaat nie, 'n fik soldaat nie. Ek is nie 'n skiet soldaat nie, ek is Jesus is soldaat, ja meneer. Ek is Jesus is soldaat, ja meneer. Ek is Jesus is soldaat, ja meneer. Ek is nie 'n stap staan ons voor u, die Heer van ons levens, en ons noem Jesus, die Verlosser, die Christus, die Gesalfde, en ons weet is u, wat ons losgekoop het met die bloed, en ons laat vryspreek het. Is die woord je week geskep is, in my Vader wil gegees. Die eens die donkerte op aarde kon die tweede skepping keer. Wat die lieflike naam Heer, wat die lieflike naam Heer, die naam is Jesus, wat die lieflike naam o Heer, die naam o elke naam, wat die lieflike naam o Heer, my Jesus Christus.
je hart de pijn gebruikt. Je liefde drang in ons toe, in die lucht wat leven bruikt. Wat een wonderbaar naam, o Heer, wat een wonderbaar naam, o Heer, in alles Jezus. Wat een wonderbaar naam, o Heer, die naam voor elke naam. Wat een wonderbaar naam, o Heer, mijn Jezus Christus. Die kruis was die slagveld, die boze verslaan. Elke dag die volledige wapenrusting van God aan. Dit is die boodskap van hierdie wapenrusting reeks. Elke dag die volledige wapenrusting van God. En ik wil eerst bij jou elke dag iets sê. Ik borstel my tanden elke dag. Ik stort my elke dag. Partij keer meer as één keer. Ik oefen elke dag. Ik eet die rechte kosse elke dag. Hoekom doen die mens dit? Omdat jy weet, dit is goed vir jou. Dit hou jou gezond, dit hou jou, gee jou vitale kracht, en jy voel goed, en dis ook om mense doen. Ek wil hê dat uit die reeks uit, dat ons diezelfde moet doen met die wapenrusting. Maar om dit te doen met jy weet wat tannebolsel vir jou beteken, jy moet die begeerte hê om dit te doen, en een manier kry om dit te doen. En dis wat ek met die wapenrusting wil doen. Baie van ons weet van die wapenrusting van God, en kan ook een of twee van hulle opnoem. Maar wat betekent het werkelijk? En dis wat hierdie reeks vir jou wil aan jou wil doen. En ek hoop dat hierdie encounter is een ontmoeting wat jou anders laat, jou sal help om regtig uit te kom by die dieper geheimenisse van saam met God leef. En dan die tweede saak wat gaan is die volledige wapenrusting van God. Dis wat Paulus sê, gebruik die woord daar, dit help nie, jy sit net een helm op of net een harnas nie. Die hele wapenrusting met jou beskerm. En dit is 6 dele. En ek wil hê dat jy regtig vir jouself die verbintenis sal maak. En aan die Here om net hierdie te begryp. En te geniet dis geskenke wat God vir jou gegee het. En te gebruik. En ons gaan dan vandag kyk na twee van hulle. Ons gaan beteken het een hanteer die beeld van waarheid in die harnas van vryspraak. Ludwig van Beethoven, wat wonderlijke muziek geskryf, het gesê, don't only practice your art, but force your way into its secrets, because it and knowledge can raise men and women to the divine. En jy sien, dit is waar oor dit gaan in hierdie reeks. Dit is om jouself en vir God nie net op sy baadjie te takseer, maar kyk wat is dieper. Wat is die geheime wat die Bybel vir ons wil gee, wat die Heilige Gees aan jou wil openbaar, en forceer jouself dan. As jy sê, dit is te moeilik vir my, lang en hoeveel het gesê, maak jou firma plek, bykie hoor op jy weet. Probeer die ding begryp en verstaan en verruim jou kennis. En dit sal jou oplig na plek van the divine.
En dis eigenlijk wat Paulus eigenlijk hiermee wil doen. Je weet, hij sê die rede hoekom ons hierdie ding moet doen en die wapenrusting moet aantrek. Ons is in een constante geveg met die duisternis in jou en ook rondom jou. En ons is in een constante geleentheid om die licht toe te laten, om die duisternis uit te doen. Want duisternis is eigenlijk die afwezigheid van licht. Maar duisternis verdof ons getuienis, verdof ons geloof. En so teenoorgestel, as jy die licht kans gee in jou leven, dan werkt het met jou heiligmaking meer, dat jy al hoe meer en meer volwassen word soos Christus. Wat Paulus sê met ons moet gebeur, dan sal die wind ons nie rondwaai nie, dan sal ons stewig wees en een getuie kan wees. En hy sê, die ding wat dan elke keer met ons moet gebeur op die pad, en die is dan eindelijk laas week sy preek, is dat jy in Efesiërs 5 vers 10 vir jouself moet vraag jouself voortdurend af of iets vir my Here, die curious van my leven, die curious, vir hom plezier gee, of het vir hom goed is, en vir die koninkryk goed is, vraag dit, want het is hy wat jou sy breid gemaakt het, dus ek kom ons die bankies gegeet, dat die mens dit kan doen, en hierdie is waarby Paulus ons dan eindelijk wil uitkry, en dan gaan hy dadelijk aan, en hy sê, kry jou kracht by die Here, wat jou in staat stel, die Griekse woord sê, empower jou, om deur sy mag vast te staan teen die bose. En hy sê, dis nie nodig dat die bose jou aftrek, jy kan oorwin, en dit gebeur, jy het een besef, by wie jy jou kracht kry, wie jou Here is, dis hy wat aan die kruis die bose verslaan het. En ons sal net sien wat hy nog alles gedoen het, en jou status gegeet, en jou skoon gewas het, maar dis ook hy wat die ridder op die wit paard is, wat ons sien in Openbaring 19, wat eenvoudig uitdry en die bose vang en die bose het die magie, die Here van alle Here, die the Lord of Lords, die koning van alle konings. Dit is hy by wie jou kracht moet kry, dat hy kan vaststaan. En nou sê hy, dit is baie interessant, hoe kry jy jou kracht by hom? Hy sê, dit is om die volledige wapenrusting van geloof, van God wat hy gegeet, dageliks en bidend aan te trek. En hy sê, daai, en kyk nie, wat doen die wapenrusting aan jou? Dit sal jou in staat stel om vast te staan teen die aanvalsplanne van die bose ene teen jou. Dit is baie interessant, ek weet nie of jy al een lelike bruid in jou leven gesien het nie. Ek het baie mense getrou, ek dink al oor die 300 paartjies. Nie een van die bruide wat ek ooit gesien het, en ek moet sê, die bruidegomme ook, het ooit lelik gelyk nie. Die vraag is, hoekom nie? As dit jou dag is, jy trek hy trourok aan, dan weet jy, jy is een bruid en een bruidegom vandag. Jy is die belangrijkste persoon vandag. Dit is jou dag, die Here gaan jou sien, omdat jy goed lyk, voel jy goed en is jy goed. En dis die invloed, sê Paulus, van hierdie wapenrusting wat jy aantrek. Jy voel sterk in die Here. En, want elke deel van die wapenrusting wil iets sê van die geskenke wat God vir ons gegee het, dat jy kan sterk staan. Dit kan jou op met jou heilig maak, maar moet jou gevecht in die donkerte, dat jy kan sê, what would Jesus do, and I can do that. Ek kan doen wat die rechte ding is, ek kan, maar dan die wapenrusting nodig, maar jy moet dit dageliks biddend aantrek, en nou gaan ons kyk wat het is. Baie sterkte vir die pad wat ons nou gaan loop. Ons begin met die beeld van waarheid, en ons het hierdie prentjie, het Wean de Jager vir ons speciaal getekend vir ons gemeente, hier is ons poikie op, ons die draas van die lewende water, maar hier sien ons ook die beld, en dan ook die boosharnas wat die hart beskerm. Die boosharnas van vryspraak, die beld van waarheid. Nou, die beld van waarheid, as mens nou kyk, en Paulus gebruik hier die voorbeeld van een soldaat wat in die dood moet instap, tegemoet stap, en hy moet hee om in te gaan, en die ding wat hom nie moet gee, is die wapenrusting wat hy aan het. En die belangrikste van hierdie wapenrusting, allemaal is eindelijk amper even belangrijk, maar wat alles by mekaar hou, is die beld. Jy weet, as jy jou broek kan trek, jy maak die beld vast, en jy steek jou hemp in, dan hou die beld jou vast. En hy sê, staan vast, want jy moet nou vast staan tegen hierdie bose ene wat jy wil wegdruk en terugdruk, met jou beld van die waarheid stewig vastgemaak om jou heupe, sê hy. Nou is het baie interessant as mens na die beld net kyk, dat die beld het eindelijk die boosharnas wat zwaar is, help vasthou, dat hy nie net op jou skouers lê nie, maar ook op jou heupe is, want jou heupe is omtrent
waar jou koor is, wat baie sterk is. En jy maak hom vas, en jy kan ook daaraan jou mes en jou swaard hang jy daar vas, en hy hou jou middel, dat jy kan sterk wees, want dit is wat nodig is, dat jou koor baie sterk is, en hy is om jou heupe vasgemaak. Het is baie interessant dat die gewig optel is. Sit ook een belt om hulle heupe. Nou, die Heere gee nie vir die lyf nie, maar gee vir die belt van waarheid, wat jou vasthou, dat jou spiere stabiel kan wees, dat jou koor stijf kan wees. En nou sê Paulus, die belt van die geestelike wapenrusting wat God gee, is die waarheid. Hy sê, hierdie waarheid hou eintlik alles by mekaar, wat jy glo die waarheid is. Want geloof is ons nou kennis en vertrouwe. En dis waar oor die waarheid gaan. En wat is ons waarheid? Wat is jou waarheid, is die vraag. Ons waarheid is die verhaal van God met mense. Godse verhaal met jou, soos dit in die Bybel opgeteken is. Nou wil ek net een ding sê, oor waarheid. As mense by jou kom en sê, was 'n ongeluk in die pad, dan is dit nie waarom het hulle dit sê nie, dis waarom het dit gebeur het. Dis wat waarheid is. Dit het gebeur. Daar is dan 2 of 3 getuies wat bevestig dat dit gebeur het. Dit is in hof ook so. Ek bedoel, wat is waar? Het dit gebeur of nie gebeur nie? En is daar getuies wat dit kan bevestig? En is dit goeie getuies? En die waarheid van God wat ons nou in die Bybel lees, is waar nie in die Bybel staan nie, maar omdat dit gebeur het en gebeur steeds. Dit is in die Bybel opgeteken as een van die getuies. In die Bybel is daar 66 boeke en rolweg is omtrent 40 skrywers aan daardie boeke. So, dis die getuienisse wat sê, hierdie is waar. En ek en jy sê, dis my waarheid, want ons glo, ons vertrou dat dit waar is. Jesus sê, dis 'n gawe wat God vir ons gee, om te kan glo. Maar die punt is, jy maak dit jou waarheid. Nou wil ek sommer 'n storie vir jou vertel, en met jou deel wat ek dink die waarheid is wat ek hier uithaal. En dit is die belt waaraan alles dan eintlik hang. En luister mooi dan maar, daarna, en in jou kop moet jy nou dink, dit is ook my waarheid, dit is wat die Bybel sê. En dan sê jy sien ook my waarheid later so belangrijk is, as ons met al die ander dele van die harnas verder gaan. Luister saam met my. Die waarheid waarvan die woord van God ons vertel, is die belt. Dis God ons Vader, wat die aarde met alles daarop goed geskep het. Hy het die mens uit liefde geskep, as die kroon van sy skepping, en hy het ons na sy beeld geskep. Adam en Eva kon met God kommunikeer, verstaan, en sy liefde beleef. Elke dag, net soos ons vandag dit nog kon doen. Maar, daar was ook 'n bose ene, wat jaloers was op dit wat God vir die mense gegee het, en hy het die mens verlei, deur die versoeking om te sê, jy kan self God wees. En toe het Adam en Eva aan die versoeking verval. Van toe af het die bose 'n houvas gekry op die aarde en ook op die mense, amper vir hulle verstrik. Die mense was van toe af altyd in die skuld by God. Hulle het gesukkel om die sonde teen te staan. Dit het hulle skaam gemaak en die verhouding met God is in hierdie proses versuur. Dit sien ons reg deur die Ou Testament eintlik, hulle het gesukkel is. 'N engel het vir die mense aangekondig dat die Vader weer kom herskep het. In die stad van Dawid is die verlosser gebore, die een wat die mensdom sou kom red uit die mag van die bose. En hy sou genoem word Jesus die verlosser, Christus die gesalfde. Jesus het vir die mense kom vertel hoe liefdevol en genadig die Vader is, hoe homself in liefde te leef, en dat ons nou al die ewige lewe kan beleef. Dit was sy boodskap, Johannes 3 vers 16. Jesus het vir die mense kom wys wat dit beteken om ook uit liefde vir ander om te gee, soos die seentjie met die brode en die visies. En as jy eers die goedheid uitsit, dan maak Jesus dit meer. Jesus het vir ons verhale vertel, soos die barmhartige Samaritaan, om te verduidelik hoe ons soos Jesus die lig kan wees, wat die donkerte verander, vir altyd kan verdryf.
Jezus het mense gezond gemaakt en gewys dat die bose ziekte en die dood nie meer mag oor ons hoef te heen nie. Jezus het selfs vir Lazarus uit die dood laat opstaan en so gewys dat hy sterker as die dood is. En toe, en dan word hy geslaan, gegeesel in ons plek en so betaal hy vir ons sondes en so dra Jezus ons straf. In ons plek stap Jezus die pad na Golgotha, in ons plek draai ons kruis van die vloek uit met al ons sondeskuld en swakhede, al jou sondeskuld en swakhede. Aan die kruis sterf Jezus in ons plek en word so die losprys vir jou en vir my. Ons ewige sondeskuld voor God is vir ewig afgeskrywe. Jezus staan echter op uit die dood en breek so die mag van die bose oor ons en ons wat glo het ook saam met hom opgestaan. Ons sal lewe al sterwe ons ook, want daar is 'n leë graf. En nadat Jezus opgevaard na die hemel van waar hy regeer, stuur hy die Heilige Gees om in ons te lewe en te help met 'n lewe van oorwinning. Dis ons waarheid waarvan die woord van God vertel. Dit is die waarheid waaraan ons glo. Is dit jou waarheid, is die vraag? Dis wat die Bybel sê. Nou is die vraag, hoe werk jy die waarheid in ons lewe? En nou sal jy sien, ek wil jou twee verhale vertel wat nog of snaaks is. En al twee het in een hospitaal afgespeel. Die een het Susan vertel van een oom wat operatie gehad het en hy was nie seker of hy gaan sterf of lewe nie. En toe hy wakker word op die eind in die herstelsaal, toe staan sy by hom. Sy was nog een student, weet, hulle het spierwit kleer en kappie en dis hulle uniform wat hulle gedra het en weet, dit was daai tyd nog die provinsiale hospitaal, alles is wit geverf. En toe hy sê, sy oë so oopmaak en haar boom sien, toe weet hy nie waar hy is nie, maar die waarheid weet hy. En hy vra vir, is jy een engel? Is jy een engel? Die ander een het Trude al my van vertel wat nog ons brood hy al bak elke keer. Sy sê, een vrou het ook in die hospitaal wakker geword, die weet is dan, as jy op jou brooste eindelijk. En toe sy ook opkyk, toe sien sy die dokter boe aan, hy toe een verskriklike rooi baard en een rooi gezicht en sy sê vir hom, los my uit, ek is een kind van die Here, jy weet. Sy dink hy is die bose. Jy sien op tye wat het dan moeilik gaan en swaar gaan, dan skop hierdie waarheid in. Wat is dit wat jy glo oor jouself, om wie behoort jy? Wat is jou status wat jy het? En as jy in een vliegtuig sit wat besig is om te val, Gogga wil nie vir Baba bang maak nie, maar het kan gebeur. Hierdie was die vliegtuig wat in die Hudson geland het. Wat doen jy dan in jou laaste ure as jy dink het is voorbij? Baie mense bid dan die Onse Vader. En anders sê, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Al gaan ek dit die dal van doodskade weer. Jy sien, dit is hoe hierdie waarheid mens dan help in daai tye, om vast te staan en nie bang te wees nie. Vir my, denk ek, is die opsomming van die waarheid, is dat Jesus' bloed het my oral skoon gewas, gereinig altyd en ewig. Want dit is die kernwaarheid, dat die bose het ons weggevat, en probeer wegvat, maar Jesus' bloed het daai aanklag wat hy teen my bring, daai afstand wat is in my en God was, het hy weggevat. En daarom kan ek met God versoen wees en ek kan by hom wees vir altyd in ewig. En daai ewigheid begin nou. Ek bedoel, dis precies wat Jesus in Johannes 3 vers 16 gesê het, wat ons van kleins af leer. En dit is eintlik die opsomming van baie van ons waarheid, is dat God ons so lief het, dat hy vir Jesus gestee het aan die wêreld, so dat elkeen wat in hom glo, wat hy die hele waarheid glo, wat ons net nou gesê het, sal nie verlore gaan nie, sal nie geestelik dood wees nie, maar sal lewe en sal ewig lewe. En dit is die waarheid. Die vraag is, hoe trek mens dit elke dag aan? Nou, ek het een liedjie van Tesei gevat en ek het op die eind die 6 dele van die wapenrusting van God daar ingesit. En ek bedoel,
Ek het nou met myself gedink, hoe doen jy dit elke dag? Jy kan opstaan en sê, dankie dat ek gewas is. Of as jy in die stort staan, weet, Jesus het my so skoon gewas. Dit is baie maniere. Ek self wil vir tyd hierdie liedjie in die oggende sing. Nou, hy het eindelijk dan nou 6 verse, maar jy kan ook die eerste vers eindelijk 6 keer sing, en dis wat ons in die begin gaan doen, en so gaan ons by elkeen doen, en later, en ek sal dit vir jou aansteer, dat jy dit in die oggend kan sing, of luister daarna, as jy van die kar rij. En dan, aan die einde, gaan dit al 6 verse bevat, en so kan jy eindelijk dit aantrek elke oggend, en jy kan self besluit, en sien, hoe dit jou gaan help om te sê, wat would Jesus do? So ek nooi jy nou uit, en ek stel jou bekend aan hierdie liedjie. Luister hierna. Help my, Heilige Gees, om die gordel vast te maak, die gordel van waarheid. Jesus' bloed het my oor al skoon gewas, gereinig vir altyd en ewig. Help my, Heilige Gees, om die gordel vast te maak, die gordel van waarheid. Jesus' bloed het my oor al skoon gewas, gereinig vir altyd en ewig. Help my, Heilige Gees, om die gordel vast te maak, die gordel van waarheid. Jesus' bloed het my oor al skoon gewas, gereinig vir altyd en ewig. Help my, Heilige Gees, om die gordel vast te maak, die gordel van waarheid. Jesus' bloed het my oor al skoon gewas, gereinig vir altyd en ewig. Help my, Heilige Gees, om die gordel vast te maak, die gordel van waarheid. Jesus' bloed het my oor al skoon gewas, gereinig vir altyd en ewig. Help my, Heilige Gees, om die gordel vast te maak, die gordel van waarheid. Jesus' bloed het my oor al skoon gewas, gereinig vir altyd en ewig. Dit is waar. Die interessante ding van om so te sing en te haal, sê die mense van Tesai, is dit sink later in. He. Ek bedoel, dit is herhaling, dit is nou goed vir jou brein om het te onthou, dat die gordel is die waarheid, en Jesus sy bloed het my skoon gewas, en ek is gereinig vir ewig en altyd. Nou kan mense dit nou ook al sê. Maar later, jy weet, jy sing dit eerst met jou kop, en jy dink, die waarheid is die beeld gereinig, en dan sak het af, en dan sing jy het met jou hart. En dis eindelijk waar die wapenrusting wil gaan leen. Dit bring ons by die tweede een, die boosharnas van vryspraak. Paulus sê, trek die vryspraak van God as boosharnas aan. So die vryspraak wil eindelijk ons hart beskerm, want dit is wat die boosharnas doen. Hy beskerm jou hart, en dan moet jy verstaan, wat vryspraak beteken. So ek wil eers die boosharnas verduidelik, en dan wil ek vir julle verduidelik, wat vryspraak beteken. Ek wil hier ook sê, die probleem met vryspraak, en verlossing, en heiligmaking, dit is terme wat Paulus net eenvoudig intrek, en ons, min van ons, kry dit uit mekaar gehaal, en sê dit wat dit beteken. En die wapenrusting, praat hy van twee, vryspraak, wat die boosharnas is, wat die hart moet beskerm, en die verlossing, wat die helle moet beskerm. So het is belangrik dat die ou in die wapenrusting dit verstaan, en ek wil die vryspraak volgend weer verduidelik. En het is my gebed dat die Heilige Gees het vir jou eens en vir altyd duidelik sal maak. Maar voor ons daarby kom, hierdie boosharnas, noem hulle lorica in Latijn, het eindelijk eers begin gedra word dier die Romeinse soldate 14 voor Christus, omtrent net voor Christus gekom het. En hulle het begin met die, wat hulle noem die lorica segmenta,
wat eigenlijk dan soos 'n mantel is, maar hy kom bo oor, hy het altyd onder 'n rooi kleed aangetrek, dan om te help in die ongemaklikheid soos 'n vrokkie, hy was rooi, dat as hy gesteek word by die spies, dat mense nie sien, dat jy bloei nie, nee. En natuurlijk was hy oor die hart gesit, dat hy nie by jou hart kan uitkom nie, want jy kan nog bly veg, maar as jou hart gesteek word, dan gaan jy dood, dat is die engine mos nou van jou. En hy was gemaakt uit sulke staal, dele, plate, wat dan vastgeword is met riemen, so uit lang gevat om aan te trek, en dit was baie swaar geweest, maar dit is waarom hulle begin het, ongelooflik effectief. Daarna het hy bietjie ontwikkel, dat hulle die skoamanta gemaakt, wat eindelijk nou soos die visse skibbe lyk, nee, wat hulle so aan mekaar vastgemaak het, met draaikies, was ook baie swaar geweest. Skoa is ons nou iets met water te doen, kan jy daarin laat dink, en jy sien die gordel, wat elke keer hulle altyd vasthou. Die laaste ontwikkeling daarvan, in een sekere sin, was die lorika, en hamatas, amper soos 'n hangmat, wat dit toe staaldeeltjies gevat het, jy weet, en amper soos 'n mat se matras mos nou by mekaar gesit het, en jy kan moeilik eintlik 'n swaar daardie druk, hy is baie ligter, hy is baie meer beweeglik om te veg. Almal van hulle wil die hart beskerm. Dis die boshanas. Daar was ook 'n ander een gewees, die mus calata, is 'n mussel, nee, ons Engels kom maar van Latijn af ook, en dit is vir al die koning en die opperbevelvoerders het dit gedra. Ek dink om te wys hoe sterk hulle is en ander mense bang te maak. Baie solied, dit was gewoonlik van 'n ligte metaal gewees, dit was te duur vir almal om het te hê, en daardoor kon 'n swaard nie steek nie, almal om die hart te beskerm, want die hart is die plek wat alles van gebeur. Nou sê Paulus, dit wat die hart, die geestelike borsanas vir ons is die vryspraak. Hy sê, as jou hart die vryspraak kan verstaan, dan is jou hart vir altyd beskerm. Die vraag is, wat beteken die vryspraak van God? En ek wil het ook deur 'n verhaal, vandag vertel ek vele verhale, eenvoudig vertel, en daarna sal ek vele verduidelik wat Paulus eindelijk vir ons sê, want dit is 'n term wat hy eindelijk kom kloon het, en in die wereld ingesit het, en kom verduidelik het vir ons. So, hier is nog 'n story. En dit is die verhaal van Miriam. Nou Miriam was 'n oulike dogter en sy het in skuld beland en het ekstra geld nodig gehad en sy was te skaam om vir haar suksesvolle pa vir die geld te vra. Maar sy kry toe 'n baie goeie plan. Sy sou begin om dwelms te smuis vir een van haar vriende. Dit was haar plan gewees. Dit het heel goed gegaan totdat sy haar teen die polisie vas geloop het. Julle ken ons daai benoude gevoel wat jy oral in jou lyf kry, as jy weet, dis moeilikheid. Sy het voor die hof verskyn en het skuldig gepleit en sy was baie skaam en jammer oor haar verkeerde dade, maar gedane sake het ons nou geen keer nie, sê die spreekwoord. En sy het 'n boete ontvang van 100.000 rand of 10 jaar gevangenisstraf. Nogal erg, kon erger wees, sy kon dit nie betaal nie, en haar lewe was vir altyd vernietig. Nodig is om te sê, dat sy was totaal verslaan en versla. Die regter wat haar gevonnis het, trek toe sy toga uit en stap af na haar toe. Hy betaal die 100.000 aan die hofambtenaar, in kontantse note. Hy vat haar liefdevol aan die hand en sê, kom ons gaan huis toe, my kind. Miriam sê vir haar pa, dankie papa, ek is vry. Ek beloof ek sal nooit ooit weer so 'n fout maak nie. Dit is wat ware vryspraak beteken. Jou sondeskuld is volledig vir altyd betaal. Jou sondeskuld is volledig vir altyd betaal.
sy moes tronk toe gegaan het, of die geld betaal het, dan sou sy vry gewees het. Ons hoor dat Paulus in Kolossense 2 vers 13 tot 15, julle was ewig dood, deurdat julle gesondig het. Jy sien die sonde maak, het jy nie by God uitkom, en dan is jy ewig dood. Ek voel, jy leef, maar jy gaan nie vir ewig leef, en jy gaan ewig dood wees. God het julle echter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy al ons sondes vergewe het. Weet, dis die ding wat ons sê, ek glo ek gaan hemel toe, want God het my sondes vergewe, maar hoe dit gebeur, en dan lees ons, dat hy sê in Kolossense 2 vers 13 tot 15, hy het die skuldbewys van ons sondes vernietig, deur dit in die kruis vas te spyker. Hy het daai bewyse van jou, van jou sonde, het dit in die kruis vas gespyker. Jesus se bloed het dit weggewas. Hy is die losprys wat betaal is vir die sonde wat jy al gedoen het, die sondes wat jy nou doen, en die sondes wat jy nog gaan doen. Dit is die ding wat ons moet nou sukkel om te verstaan. Dit het Jesus betaal, want self kan jy nie die ewige lewe verdien nie. Hy het dit gedoen, hy het die skuldbewys van jou sondes vernietig deur dit teen die kruis vas te spyker. Dis soos daai dogter, dis heeltemal verby en dis weg. Die gevolg daarvan is die bose kan jou nie meer aankla nie. Jy kan jouself nie meer aankla nie. Jy is volkome vrygespreek. Vrygespreek. Jy kan uit die hofkamer gaan, dit het gebeur, en jy kan uitgaan en jy kan gaan leef. Ek wil, hierdie is 'n begrip wat ons mee sukkel. Dit is eintlik amazing grace. Dit is wat mense wat regtig waar uit die sonde uitkom en weet hulle was verloor en nog altyd sonder God geleef, dis hulle wat dan sing. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Ek dink die rede hoekom ons, wat gelowig is, het baie keer nie verstaan nie, is dat ons eintlik half weet, heeltyd bly saam met die regter in die huis, totdat ons werklik gekonfronteer word met ons sondes en besef, dat ons dan op die verkeerde pad is. Ons is nie soos die vrou vir wie Jesus kom help het nie. Die een wat 'n prostituut was en 10-1 het gedoen het omdat sy nie geld gehad het nie. En die straf daarvoor was die dood. Hulle het haar met klippe dood gegooi. En ons weet dat Jesus dan tot haar redding kom bloot omdat hy nie gesê het sy is nie skuldig nie, maar hy het gesê vir die ander, as een van julle nie sonde het nie, gooi die eerste klip. Dan bly hy agter, hy wat sondeloos is, wat dan die klip kon gooi. Wat sê hy vir haar? Ek vergewe jou. Wat sy nie verstaan wat hy sê nie, is iemand moet vir daai sonde sterf en dit sal ek wees. Ek sterf vir jou sondes. Ek gaan daai skuldbrief plak ek vas. Ek vat dit op my om jou vry te spreek. En dan sal sy beleef wat is amazing grace in haar hart. Wat is totale vryspraak? En Jesus sê dan vir hom as hy opstaan, as jy verstaan waar dit gaan, gaan jy in en moet nie meer sonde doen nie. Jy sien dit met jou hart beskerm om te sê ek is vry. Ek het 'n nuwe kans gekry. Dis eintlik wat Paulus wil sê. Dis wat vryspraak beteken. Baie ander interessante ding is die hele saak van Double Jeopardy. Double Jeopardy is 'n regsterm en daar is so 'n fliek ook gemaak wat sê jy kan nie twee keer vir dieselfde misdaad aangekla word. As jy een keer voor regter verskyn het en jy is onskuldig verklaar, dan kan jy nie weer daarvoor aangekla word nie. Al kom daar later ander bewyse. En wat hierdie ding vir jou en vir my sê, as Christus vir jou sê, jy is vrygespreek. My bloed het jou vrygespreek. Die Bybel sê dit vir jou. God sê vir jou, ek het my seun gegee om julle vry te maak. Dan is dit verby. Dis nie net verby vir wat jy gedoen het nie, dis ook wat jy doen en gaan doen. En dit is die ongelooflike ding van hierdie vryspraak.
Ons is totaal vrij. Ook vrij van dingen wat je pa en je ma en sondes gedoen het, als eens wat sê, maar je weet, hulle was vrij meselaars. Als je vrij is, is jij vrij. Christus' bloed maak jou heeltemal vrij. En dis 'n ding om te verstaan. Maar nou sal mense sê, en toe Paulus het vir mense verduidelik van hierdie amazing grace, toe sê hulle, maar as dit so is, dan kan ek ons nou aan nou sonde doen. Je weet, daar is ons nou geen sonde wat die bloed nie kan afwas en sê, dit is jou. Daar is geen sonde wat nie vir jou vergeef kan word, behalwe nou die sonde teen die geest, wat juist is dat jy nie toelaat om te verstaan wat die vryspraak is nie. Dan sê hy vir hulle in Romeine 6, hoe kan ons aan nou sonde doen, as ons weet ons het vrygespreek? Hoe doen jy nou dit, verstaan jy? Hy sê, hierdie vryspraak, dit lei tot lewe en tot oorwinning. Jy kan dan sê, ek is vry. Ek is vrygemaak om reg te lewe. En ek kan nou vra, what would Jesus do? Wat wil u met ek in die geval doen? Want ek leef nou vir u. Dit beteken dat skuld en skaamte gaan my nie meer definieer of drijf nie. Vryspraak en liefde gaan. Dit is wat het gaan. Daai ding wat ek heel tyd gehad om weg te kruip soos Adam en Eva. En jy weet, baie keer wil mense, jy moet op een rook en sit hulle nou, hoe lyk die mense tanden en sy longe en sy rook. Ek gaan nie dit my mee laat drijf nie. Wat my sal laat ophou om goed te doen is die liefde. Die vryspraak dat God so vir my lief gehad het, en regtig vir my een lewe sien sonder hierdie dade wat mens heeltyd skaam maak, wat te vashou op jy het en jou verniel, en ons weet, ons het gepraat in die vorige preek, wat het is, wat vashou plekke op jou word, die onvergevingsgesindheid wat jy het, miskien afhanklikheid van dwelms, draks, pornografie, wat het ook al is wat jy doen, om die pyn in jou te sis, ek wil weggaan daarvan. Ek wil weggaan van liefdevolle goed. Ek wil by liefde uitkom. Die vryspraak en die liefde, dis wat my gaan definieer. Dis wat my gaan drijf. En dit is, hoe kom Paulus sê, hierdie is die harnas, wat die hart beskerm. Ek is vry. Ek is vry gemaak. Daar is een lied wat ons sing, baie keer. O Vader, u gesig is waarop ek my rug. Gryp my hart weer terug. En dis eindelijk wat elke oggend moet gebeur, as jy besef, ek is vrygemaak. Ek is vrygemaak. Ek is totaal en al vrygemaak van skuld. En dit wil my dring om my liefde op te teen. Ek wil jy met saam met my sing. Beleef die vreugde in jou hart, die vrede, die blyheid, die vryspraak. O Vader, u gesig is waarop ek my rug, die hoë rus op my kind, en gryp my hart weer terug, en gryp my hart weer terug. Is dit nie beautiful nie? Dis wat vryspraak wat jy wil doen. Die Heer wil, dis is Johannes 3 vers 16, wat sê, ek het jou so lief gehad, ek het my seun gestuur, en hy het jou vrygemaak, en as jy dit glo, dan het jy die ewige lewe. En jy sê hemeling, leef dan soos die hemeling. Die borsharnas van vryspraak beskerm jou hart, van die duister, wat vir jou heeltyd wil aankla, die bose wat jy wil aankla, so dat die liefde kan groei in ons. Want dit is wat ons anders maak. Dit is ook om vryspraak vir jou belangrijk is. En net soos met die belt, kan mens die borsharnas aantrek deur die volgende te sing in die oggende, of daarna te luister as jy daar graai en jy gaan luister. En ek wil jy met nou saam met my dit sing. En soos ek net nou gesê het, laat het afgaan in jou hart in. Help
op my ingegees om my harnas aan te trek, die harnas van vryspraak. Jesus' bloed het al my skuld betaal, ek is vry om te leef vir die Here. Help my, Heilige Gees, om my harnas aan te trek, die harnas van vryspraak. Jesus' bloed het al my skuld betaal, ek is vry om te leef voor die Here. Help my, Heilige Gees, om my harnas aan te trek, die harnas van vryspraak. Jesus' bloed het al my skuld betaal, ek is vry om te leef voor die Here. Help my, Heilige Gees, om my harnas aan te trek, die harnas van vryspraak. Jesus' bloed het al my skuld betaal, ek is vry om te leef voor die Here. Help my, Heilige Gees, om my harnas aan te trek, die harnas van vryspraak. Jesus' bloed het al my skuld betaal, ek is vry om te leef voor die Here. My Heilige Gees, om die harnas aan te trek, die harnas van vryspraak. Jesus' bloed het al my skuld betaal, ek is vry om te leef voor die Here. Ek is vry. Ek wil net saam met my hierdie gebed bid wat Paulus opgeteken het in Efesiërs 3 vers 14. Vader, ek bid dat U deur die Heilige Gees uit die rykdom van die heerlikheid elkeen van ons innerlik sterk sal maak, dat ons die waarheid onthou dat Christus in ons harte woon deur die Gees en dat ons in liefde gewortel en gegrondves sal wees. Ek bid dat ons die vryspraak sal beleef as die liefde, beleef hoe wyd en ver en diep U liefde vir elkeen van ons is. Ek bid dat U elkeen van ons vervul met U volheid, U liefde. Ek bid dat ons elkeen dan sal beleef dat ons baie meer kan doen as wat ons ooit gebid of gedink het. Dat ons met vrymoedigheid kan vra, what would Jesus do? En weet, ek kan ook soos hy optree. Mag dit so wees. Amen. Ek hoop jy is opgewonde om ook die ontdekking te maak en meer jy te verdiep in die geheimenisse van God en van die evangelie en dat het jou vry sal maak. Die waarheid as die gordel en die vryspraak as die harnas wat jou hart beskerm. Ons wil baie dankie sê vir jou dankoffer wat jy ook gee. Ons is die Here dankbaar daarvoor, vir jou oop hand, vir die goedheid en ook jou inkoop in die kerk en die koninkryk van God. Volgende week gaan ons dan aan en gaan ons kyk na die skoene van gewilligheid om die evangelie van vrede te bring. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die liefde van ons God, laat dit sigbaar wees in die werk wat Jesus vir jou gedoen het om jou vry te maak. Skuld is afgeskryf. Die Heilige Gees sal jou sterk maak, innerlik, en altyd by jou wees. Amen.